Welkom aan ons Bokkieweek familie. Ek is Hannerie Fouché en vandag maak ek 'n draai by president Wes-Transvaal Willa Brits en president Vrystaat Reinhard Kutsie. Willa, jy kom al 'n lang pad saam met Bokkieweek. Wat is jou eerste herinneringe van Bokkieweek? Goeiedag aan almal. Dit is 'n voorreg om met almal te kan gesels. My eerste herinneringe te Appington 2003 alhoewel ek toen net die Londrigal was het juist hierdie toernooi wat ek tot die besef gekom het, dat ek hier by AVS Wes-Transvaal ons mense se mense wil inskakel en om 'n verskil te maak. Dankzij vir Alta van Heerden en Ruby Swanepoel om my betrokke by AVS Wes-Transvaal te kon maak. As jy kon terugreis in tyd tot by enige jaar in die verlede, watter jaar sou jy wou besoek? Waarom spesifiek daardie jaar? Dit sal onregverdig wees om net een jaar uit te sonder, omdat elke jaar by Wes-Transvaal meer hoogtepunte as laagtepunte opgelewer het. Onwillekeurig sal 2019 uitstaan, toe ek as Wes-Transvaal president verkies word, om my passie ten volle uit te leef. Met net die beste beamptes in Wes-Transvaal, was dit nie baie moeilik om vinnig te kon inskakel nie. Wat 'n voorreg om by al die sportsoorte betrokke te kon raak. Reinhard, hierdie is jou eerste jaar as president van Vrystaat. As jy terugkyk na jou beginjare by Bokkieweek, wie het jou geïnspireer om betrokke te raak by hierdie spoggeleentheid en hoe lank is jy al by Bokkieweek betrokke? Weer eens dankie vir die geleentheid om ek met die Bokkie familie te kon gesels. Ja, ek is van 2014 is ek betrokke by Bokkieweek. Uiteindelik het ek so half per ongeluk betrokke geraak by Bokkieweek deur die hokkie. So deur gemeenskaplike vriende. Ja, om iemand te sê wat vanaf week opkyk, ek dink dit is moeilik om 'n naam te gee of so. Ek dink van my begin af was Bokkieweek net oop gewees en ek meen, jy kan enig iemand bel. As ons praat van mentorskap by Bokkieweek, ja, om Neil Marais was van het begin af, dat hy was die dogter hokkie president, het ek en hy saam op pad begin stap, om JP van der Walt, wat seuns hokkie president was, het ons op pad gestap, en van dat ek veroorgevat het as president by Vrystaat, denk ek, is om Piet Marais het toch altyd, hy is een wat my onderhoud gedoen het, en so het ons vriendskap daar ook begin. As jy keuse gehad het tussen twee superpowers, om onsigbaar te wees, of om te kan vlieg, wat sou jy kies en waarom? Ja, as jy vlieg, ek klink vir my soos oefen, en ek is nie ou wat baie hou van oefen nie, so dat ek nie, ek is gaan verlaik om te kan vlieg heel tyd nie. So ek nie, ek dink ek sal onsigbaar wil wees, ek dink om te kan hoor wat mense sê, ek dink dit is een groot ding, ek meen, dat die tyd waarin ons lewe en so, en ek dink sal dit nogals lekker wees, maar soos een vlieg ten die muur te wees, en niemand kan sien nie, en te kan hoor wat alles wat gebeur. Of byvoorbeeld die hele story waar ons is in 2020, met COVID-19, denk ek, sal het een groot superpower wees, om te deurskynend te kan wees, en bykie by die presidentie in te stap, en te kan hoor, wat gaan regtig aan. So, nee, ek denk, ek definitief deurskynend, ek sal dit nog wel definitief doen. Willa, wat komiese lekker lach oomblik tydens 'n Bokkieweek, kan jy nog baie goed onthou? 2009 te Naboomspruit verseker. Al die netbalbeamptes van verskeie unies moes as pompoms optree die laaste dag voor die uitspeling. Soos ons optree met al die ouers wat staan en hande klap, soos ons pompoms beweeg, was dit bitter komies. So ook die vorige aand, waarvan ek en Jonita Marie op die tafel ons pompomdans beoefen, waarop Ruby Swanepoel, soos Antistini van ouds, ons moes berispe het, met pantoffels en al, noodgedwonge moes ons maar ligte afsit en gaan slaap. Ruby was altyd die moedertjie vir ons allemaal en ons was vrek bang vir haar gewees. Reinhard, daar is baie lekker humor oomblikke by Bokkieweek. Deel asseblief met ons so 'n gebeurtenis
wat jy al by 'n bokkieweek ervaar het. As ek nou regtig moet iets sê of moet terugdink aan 'n gebeurtenis, dan sal dit so 2 jaar terug op 'n bokkieweek toer, het ek so 'n halwe klagte gekry dat my seuns besig met ek het die 199 afgerig en hulle het iemand is my kon sê, nee, my seuns het is besig met matras en hulle gly die vertrek uit af met die trappe en ek weet nie waar ons en ek het soen toe gegaan en ek sê nee, wag, gee vir my ook maar op beurt. Ek sê altyd soet stout is daarom beter as net stout. En ek het die matras gevat en ek weet nie wat het die seuns gedoen en ek is ook nie meer so lig soos ek was op 'n paar jaar terug nie. En toe ek hy matras vat en so net wat die grond raak, toe haak hy matras vas en ek is boor die matras en jou sien toe sit ek alleen onder sonder my matras. Hoe sal jy ons Bokkieweek familie bemoedig? 2020 is nou 'n ongelukkige jaar wat 'n nuwe normaal geskep het. Ons as ACS moet nou nog harder dink aan vars idees om positief te bly en nie deur die skare beïnvloed te word nie. Ons hemelse Vader sal ons vol beskerm en lei. Ons moet net die geleenthede raak sien. Ja, 2020, ek dink oor 2 of 3 jaar, dink ek wil ons hierdie jaar uit ons kalender uit hê. Dit was 'n lang jaar, was 'n moeilike jaar, was moeilik vir veral onder Afrikaner mense wat mense nie altyd sien op die nuus nie. Is hoe Afrikaner mense, ons eie mense, ons volk onder hierdie gelei het en ek dink dat soos jy sê ons mis Bokkieweek, ons mis daai geleentheid, ons mis die toere, ons mis die geselskap, ons mis ons eie mense waar ons mee kan saam deel en saam gaan toer en speel. En as Vrystaat, as ek 'n boodskap moet gee, ek is 'n groot aanhanger van Joe Black en Joe Black het 'n bietjie van hoop. En ek dink dit is die boodskap, is die boodskap van hoop. Ons hoop alles word beter, ons glo alles word beter. En as ons val, sal ons weer opstaan. Ek dink ons het hierdie jaar het ons 'n bietjie gesneuwel, maar volgende jaar staan ons op en ons kom terug en ons kom beter terug. Ons kom groter terug. Volgende jaar is nie net nog 'n jaar nie, dit is al vir 30 jaar. Steeds vierende ook. So ek dink ons moet net bly glo en bly hoop en vertrou. Dit was Unie Presidente Willa Brits en Reinhard Kutsie.